Ek weet nie of toegewyde pa die regte woord is nie. Ek dink is maar vir enige pa. Ek voel met ma's gebeur het maar natuurlik en dis waar instink inskop. En vir ons pa's moet ons maar 'n bietjie uit die boks uitdink en 'n bietjie meer kreatief wees en improveer om jou kinders gelukkig te hou en saam met hulle te speel. Maar dit is natuurlik autoriteit is iets wat veral seuns net by hulle pa kan leer en ons baie stories van afwesige pa's wat die kinders later in lewe 'n bietjie vang. So natuurlik wil jy deel wees van jou kinders en seker maak dat hulle die beste toekoms het wat hulle kan hê. Ja, wel, ek dink baie van die goeders is as jy in die Bybel lees, is daar baie beginsels en waarhede wat jy in die lewe ook kan toepas en ek dink dis nie niks met Christenskap of geestelik te doen nie, want natuurlik moet hulle eie besluite neem as hulle groter word, maar die waardes wat daar is verseker daar en ou weet dat veral paas wat hulle hopelik eendag gaan wees en vrou hulle gaan trou eendag, staan en hulle moet die anker wees van enige huishouding. Ek dink as 'n pa 'n goeie rolmodel is vir sy seuns, dan raak dit net vir hulle soveel makliker om die regte besluite te neem. Ja wel, ek het hulle nou so 'n bietjie plaas toe gevat en ek het vir hulle gesê ek het vir hulle bokkies gekoop. So nou sê hulle ja, die hele tyd sy bokkies. So hulle geniet dit op die plaas en buite te wees en veral as hy 'n bietjie in die bos is, dan is bietjie snaaks want ek is eintlik bietjie meer 'n see mens. Ek het baie laat in my lewe lief geraak vir die bos. Maar hulle lyk my hou van die diertjies in buite wees en as hulle bietjie oop veld het en kan speel, miskien dalk neig hulle na rugbyveld toe, dan is hulle regtig gelukkig. Wel, ek dink my droom vir hulle is eenvoudig en ek dink baie keer gaan 'n ou as hy oor so iets praat, dan gaan hy terug na jou eie verlede toe en staan wat jy net self verantwoordelik kan vat en foute wat jy self gemaak het en baie keer wens jy vir jou kinders dat hulle nie dieselfde foute as jy moet maak nie en jy wens dat hulle reseer in die lewe dat jy dit vir hulle kan dra. Maar natuurlik weet hy ook logies dat natuurlik die lewe gebeur en daar is terugslag. Ek wil graag hê dat hulle holisties moet ontwikkel en weet dat alles nie maanskinne rose is en dat daar baie keer terugslaan teleurstellings is en dat hulle kan verwerk en weet dat die son môre weer skyn en as hulle vasbyt, te lank genoeg vasbyt, sal hulle gelukkig wees.